Ek is Pieter Rademeier, hooflandboukundige van Pannersaad. Vandaag gaan ons kyk na deel 2 van die grondfokus en ons gaan concentreren op infiltratie en retentie van vog in gronde. Goed, wat is infiltratie? Die vermoë van grond om water in te laat en dan moet die grond die water kan hou. En jy sal sien, ek het hier een visserman in een vrieskas. As jy gaan vis vang en jy het nie een vrieskas om het in te stoor nie, dan is dit eindelijk verloren. Nou, die grond sien ek as die vrieskas, die stoor die vog in dit vir latere gebruik. Lae infiltratietempo's, wat gebeur daarby? Jy kry oppervlakte accumulatie van water en dan begin jy afloop kry en gevolglike erosie. Die ander kant van die muntstuk is tydens hoë infiltratietempo's. Dan kan jy kry dat stikstowwe uitloog, jy kan soms jou onkruiddoders verlore laat raak deur dit loog uit. So, albei van hulle het hulle nadele op die einde van die dag. Nou, geen bewerking, minimum bewerking, strip bewerking op die einde van die dag, dit is alles wat dekgewasse verbeter op die oppervlakte. En dan kry jy eindelijk een beter infiltratietempo, dus minder afloop en verhoogde grondvog op die einde van die dag. Onthou net, as mens op hierdie praktyke is, kan losmaak van tyd tot tyd nodig wees. So moenie al die implemente verkoop as jy oorgaan na die stelsel toe nie. Dit mag nodig wees. Mense net so vinnig vir ons staan vast by die kleiminerale in gronde. Jy kry basis twee types kleie, 1:1, wat die element of kleimineraal kaoloniet het. En dit is nie swelbare kleie nie. Dit kan rooi of swart wees. En dan kry jy jou swelbare kleie wat basis bestaan uit die kleie element montmorilonit. Nou wat gebeur is basis die water sypel tussen die klei deeltjies in en saam met die kationen druk het die twee deeltjies weg van mekaar af en jy kry eintlik permanente breekvlakke, baie diep krake. Die oomblik is 'n natte swelle toe en jy kan nou maar dink hoeveel wortels breek jy af die oomblik in 'n droë periode. So dit is moeilike grond om op te boer, maar as jy hom onder die knie het, word daar redelik sukses behaal. Onthou net klei in gronde, sien ek as die hartklop van gronde, dit moet daar wees. Maar as jy dit nie het nie, gaan ek vir jou vertel wat kan jy doen om dit te verbeter. Nou, die plantbeskikbare water, jy sal sien die grafiek wys vir jou al die type sandgronde, kleigronde, waar hy gekompakteer is teenoor waar hy goed gestruktureerd is. En in alle gevalle is die gestruktureerde gedeelte, sal jy sien, hou omtrent 50% meer water as die een wat gekompakteer is. Nou, struktuur kan jy kry deur organiese materiaal toevoeging. As ons gaan kyk na organiese materiaal, daar gaan 'n struktuurverandering oor tyd gebeur. Dit gaan nie in 1 jaar geskiet nie. Dit gaan 5, 6 jaar, 10 jaar vat, dan kan jy begin die voordeel sien. En die eerste ding wat jy gaan sien, jy gaan 'n donkerder booggrond sien. Nou, as dit so 2 jaar, as jy 2 jaar daarmee besig is, dan gaan jy miskien so 5 cm organiese laagie al sien. Maar onthou net, dit vat jare om dit op te bou. Die oomblik as jy daai kleurverandering sien, dan sal jy sien die waterhou vermoë verbeter, die hoeveelheid voedingsstowwe in daai grond, jy kry 'n baie ryker grond. En op die einde van die dag skep jy eintlik 'n droogteverdraagsame grond. Nou as ons kan so vinnig by 'n droogteverdraagsaamheid as ons so vinnig na 'n droogteverdraagsame grond gaan kyk. Nou die oomblik as jy 'n bedekking op die oppervlakte het, dan sal jy onmiddellik sien dat die korsvorming verminder. Jy sal beter infiltrasie, minder afloop kry. En dit is jou hele oog merk van minimum bewerking of bewaringsbewerking. Die porositeit, die deurlaatbaarheid sal verbeter van die gronde. En jy sal onmiddellik begin sien daar begin aardwurms terugkom. Dis wat jy wil hê, dan weet jy jy's in die regte rigting. Windskade is eintlik beperk tot 'n minimum. Jy kry baie meer konstante temperatuur en daai fluktuasies tussen baie hoog en baie laag in jou booggrond gaan al hoe kleiner raak. Nou die effek van stoppel op die afloop van water. En jy sal sien uit hierdie grafiek uit rondom 'n ton, 1.1 ton as jy het jy nodig om op die oppervlakte te lê, dan het jy eintlik jou afloop tot 'n redelike mate beperk. Hoe meer, hoe beter. As ons na hierdie grafiek gaan kyk, dan sal jy sien die verskillende tipes grondbedekking op die stoor van water. Daar is verskil tussen gewasse waar jy bewaringsbewerking teen konvensionele bewerkingspraktyke sou toepas.
En so ook is daar waar jy dit so brand teenoor braak. Die hele idee is probeer so ver as moontlik die organische materiaal op die oppervlakte dan los. Nou die type bewerking speel een belangrike rol op die einde van die dag hoeveel stoppel op die land sal oorbly. In die oomblik as jy skottelbewerkings of ploegbewerkings gebruik, dan keer jy eintlik die grond om en die stoppel is eintlik begrawe. So as mens hierdie richting gaan, is tandimplemente eintlik van kardinale belang. So jy moet na die tande toe gaan om die maximum stoppel bo op die oppervlakte oor te los. Mense, op die einde van die dag wil ons probeer die natuur naboots. En jy sal sien, as mens gaan kyk na woude, het die hoogste infiltrasie tempo, wat nou duisende jare oud is, een geweldige organische laag wat jy kry. En jy sal ook altyd sien, as hulle woude afsaag en hulle begin basis dit gebruik vir kontantgewasse, die eerste paar jare geweldige hoë opbrengste, as gevolg van die organische materiaal. Dan sal jy sien, is bewaringsbewerking, dan gras en dan die swakste van alles is die ou conventionele ploegbewerking op infiltrasietempo. So, om die natuur na te boots, moet mens die organisch materiaal basis op die grondoppervlakte los. Ek sluit af en my boodskap vandag is, net soos die vorige keer, probeer soveel as water in die grond kry en probeer jou afloop tot die beste van jou vermoë te beperk. Ek dank julle.